Haai julle, ek hoop dit gaan sommer baie goed met julle. En ek dink ons is almal saam dankbaar daar is nie enige stakings of versperrings vandag gewees in die paaie nie. Ons het gister gesien wat die effek is wanneer ons of van die mense net afgesny was. Ek het met mense gepraat wat se kinders eksamen moes skryf wat nie kon deurkom na die skole toe nie. Ons was in koffiewinkels gewees waar die mense moes rondhardloop om 'n plan te maak om die kliënte te help. Ons het talle plasings gedeel van besighede wat nie kon oopmaak nie vanweë die stakings of die versperrings en dat daar nie vervoer is nie. En Maryke van Rensburg het 'n raak vat stuk geskryf oor die effek op plaaslike ekonomieë, op mense wat 'n dagloon gemis het, moontlik 'n weekloon, moontlik die enigste inkomste wat van hulle in 2 weke het. En dit laat my wonder hierso in en om platteland, in en om Klerksdorp. Ons is nie blind vir die verval van ons dorp nie. Ons is nie blind en naïef om te sien wat aangaan hier in en om Klerksdorp, in en om die platteland nie. As 'n mens onlangs se gesprekke en persverklaringe en so van Gauteng gekyk het en ander streke, dan is 'n mens bewus van die toestand van die land. Ek dink baie van ons wat in Suid-Afrika is, het vriende en familie of mense wat expats is wat maklik sal sê, jy weet, jy's naïef. Ek dink nie ons is naïef nie. Ek dink ons sien hierdie goed, ons observeer dit. Is baie mense wat nie kan weggaan nie en dan is daar baie mense wat bloot net nie wil weggaan nie. Want dis huis. Hier's vriende en familie, hier's bejaardes. Hier's soveel mooi in ons land en in ons dorpe. My vraag is vandag vir die van julle wat hierdie video kyk. Gaan jy moue oprol en iets verander? Gaan jy kyk of jy dalk 'n bydrae kan lewer in die dorp waar jy is, in die area waar jy is? Het jy hoop? Ek glo solank as wat daar asem is, is daar hoop. En dalk is ek 'n hopeless romantic of naïef, then so be it. Maar is daar nog mense onder ons, onder julle wat hoop het? Hoop vir ons land, hoop vir ons mense. Hoop om hande te vat, hoop om hierdie goed wat so gereeld gebeur op 'n manier bietjie te trotseer, bietjie terug te druk. Daar's mos hierdie bekende gesegde wat sê bad things happen when good men do nothing. So ja, ek dink dis die vraag. Ek het onlangs ook weer 'n plasing gesien wat Potchefstroom 5 jaar gelede 'n projek wou loods waar hulle fondse sou in om slaggate reg te maak. Die privaat sektor, die ek en jy. Ek het iemand probeer skakel om uit te vind hoe het daardie projek toe afgeloop, het hy heeltemal afgeskop en wat was die effek? Jy weet, ek weet daar is burgerregte organisasies wat sê ons sal self en hulle rol moue op en hulle doen goed en gaan aan en daar's hoop. Is jy iemand wat glo daar's hoop? Is ons soms teen die vloer sonder hoop? Ja, natuurlik. Word ons ook vies en ongelukkig? Ons doen. Maar wat gaan ons doen? Gaan ons hier sit en verbitterde ou mense word of gaan ons hande op moue oprol en iets doen? So my vraag is vandag, nee, en dit is nie net na aanleiding van laasweek, ag, gister se taxi stakings en goed nie, dit is die infrastruktuur wat totaal en al verval. Die paaie wat verval, die Die munisipaliteit wat nie dienste lewer soos wat hulle moet lewer nie. Ons is bewus daarvan, ons almal betaal belastings op dit. Maar wat gaan ons doen? Hierso, het julle geweet hierso is sekuriteitsfirmas wat patrolleer sonder om 'n sent daarvoor te vra? Hierdie high risk unit voertuie wat hier op en af ry, wat baie kapings al gevang het, gekaapte voertuie herwin het en hierdie potensiële bankroof wat onlangs sou plaasvind. Daai mense het hulle gevang en of vasgetrek en die polisie het hulle gevang. Julle, hier soveel mense wat ons nie van weet nie, wat regtig hand in eie boesem steek en die gemeenskap help en hande vat en saam vooruit beweeg. So my vraag is nommer 1, kan jy bly of kan jy weggaan uit Suid-Afrika? Is daar vir jou die moontlikheid om 'n expat te wees, om te immigreer? En dan, indien daar is, hoekom bly jy? En dan, indien jy kies om te bly, gaan jy bitter word of gaan jy help? En indien jy gaan help, wat dink jy kan ons doen? Want ek glo as ons hande vat en as mense kan saamkom en saam planne beraam en as elke ou nie op sy eie iets probeer nie, as ons dalk ietsie kan skep waar mense bymekaar kan kom en sê, "Hoorie, maar ek kan dit bydra," of "Ek het hierdie kennis," of wat ook al die geval is. Kom ons kyk wat ons kan doen. Ons leef net een keer en ek dink die lewe is te kort om verbitterd dood te gaan. Kom ons kyk hoe ons 'n verskil kan maak in en om Klerksdorp, in en om die platteland en in en om Suid-Afrika. Laat jou lig skyn ten spyte of veral wanneer dit super donker is daar buite.